tijdens vanochtend 14 juni het ons nog woord vir mense gekry. So al kyk jy hierdie laat vanmiddag of van in die week of dinsdag of woensdag, wil ons jou uitnoem na hierdie woord vir mense te luister en regtig geïnspireerd te word dat die Heilige Gees nie net op 'n Sondag vloei nie, maar elke dag in elkeen van ons lewens. Ek wil jou uitnooi om in ons chat met ons te deel, as jy dalk nog vrae het oor die Heilige Gees, of dalk het jy 'n testimonie, of dalk kan jy nie wag om vir iemand te sê dat die Heilige Gees pas vir die eerste keer deur jou gewerk het nie. Martinus en Bianca het graag woord wat hulle wil deel, hulle het iets op hulle hart vir 'n paar van ons mense, so ek gee oor aan hulle, en dankie dat julle hier was vanoggend, dit was so lekker om saam met julle te kuier. Dis awesome. Ek wil heel eerste vir Ferry Glenn net kom bid. Ek sien 'n prentjie van julle vanoggend as gemeenskap. Die Here herinner my aan 'n dieretuin. En aan die heel eerste keer wat ek in 'n dieretuin hier in Pretoria was, en ek onthou letterlik, ek dink ons het eers verby die flaminke gestap. En as 'n ou verby die flaminke stap, dan sê hulle is amazing en hulle is pink en hulle het nekke. Jy weet, en dan in die volgende oomblik dan stap jy in 'n ander hok in en dis bokke en dan sit leeu's en wat ek vanoggend net ervaar die Here met julle oor kuier is oor om regtig iets van daai uniqueness van elke dier te recognize en te celebrate. Ek sien dat soos wat julle met nuwe oë na mekaar begin kyk, party van julle is al lank in hierdie gemeente, julle is gewoond aan mekaar, julle weet hierdie enetjie doen altyd dit of daai enetjie pitch altyd op in hierdie goed, maar ek sien hoe daar vandag net iets nuuts is wat die Here hierdie gemeenskap toe nooi om te sê kan julle met vars oë na mekaar kyk. En dan sien ek letterlik jy weet hoe jy, voorheen het jy iemand gesien as 'n flamink, maar in hierdie season lyk hy soos 'n leeu. Ek sien hoe kom daar vryheid na julle gemeenskap toe, soos wat julle die mooi in mekaar raak sien, en dan sien ek julle gaan letterlik dit wat die Here in julle gemeente doen, gaan hy in julle gemeenskap doen. So julle het 'n season waarna julle net toelaat om mekaar te sien met vars oë. Dis iets van wat die Here wil kom doen met verskillende rasse ook, net in julle gemeenskap, wat julle daai liefde vir mekaar gaan hê. Ons het bietjie vroeër die week met die span ook net bedien met Miller rondom hoe die Here se hart wil kom vasgryp. Ek sien daai hart, eintlik daai passie, daai liefde vir mense is iets wat in hierdie gemeenskap eintlik net gaan deurloop. En jy gaan jouself vind dat jy ewe skielik lief is vir daai buurman wat jy gister voor kwaad is. Jy weet, maar vandag gee die Here vir jou nuwe oë om na hulle te kyk en dan sien ek hoe dit net so empowering eintlik vir ons nasie gaan wees, eintlik vir ons land gaan wees. So die Here vertrou julle met iets regtig profound en iets regtig kragtig. Ek wil by Bianca aansluit en dit wat ek beleef, dit wat ek sien vanoggend is letterlik daai eerste stap wat geneem word vanuit liefde uit word opgevolg deur net dit wat Jesus kom sê het in Johannes 7. Daai van strome van lewende water wat net uitvloei. En ek sien letterlik hoe in die omgewing het besig is om net plante groei te bring, dit net liewe lewe kom bring, en soos wat die water vloei in mense se lewens, in omgewings in, sien ek letterlik hoe daar eweskielik daar waar daar dorheid was, daar waar daar hopeloosheid was, hoe daar eweskielik lewe geskep word, en hoe ek net sien daar nuwe bedieninge opstaan, nuwe fokusse opstaan, nuwe besighede opstaan, nuwe inspraak opstaan, en eweskielik sien ek letterlik hoe hierdie omgewing, as ek die Engelse woord kan gebruik, gevlat word deur die Here se inspraak en kreatiewe planne. Ek sien letterlik hoe mense drome kry wat hulle nooit gehad het in die verlede nie. En daar eweskielik strategie kom deurgegee word in die omgewing om inequality, ek hoor baie duidelik daai woord, af te breek. Ek sien ook hoe die Here besig is om letterlik waardigheid in mense se lewens te kom herstel sodat die omgewing iets van daai restaurasie kan beleef. Ek sien ook vanoggend, ek wil vanoggend met Kathleen praat en Kathleen, jy sit met donkerblou, jy het 'n donkerblou top aan vandag en dit gaan moeilik by die werk. Soos jy vra amper Here, hoeveel moves het ek nog oor voordat hierdie klaar is? So ek sien hoe daar baie druk is, jy's in 'n moeilike situasie met 'n baas en ek sien hoe dit voel vir my of jou man amper in, ek dink is konstruksie besig is of in betrokke is. En ek sien hoe die Here vanoggend net wil sê, ek kondig 'n nuwe dag aan. Dit voel vir my asof daar 'n geleentheid kom wat op jou pad is, wat hy sê, moenie bang wees om tree te neem nie. Moenie bang wees om die Here te vertrou vir 'n nuwe geleentheid nie. So, in daai plekke wat nou onhoudbaar is, is die Here besig om te sê, ek is besig om jou te skuif.
So ek bid vandag dat jy die courage sal hê om te weet wat is die plekke waar jy kan los en wat is die plekke waar jy nuwe tree moet neem vir provision, maar ook vir vrede. Ek sien daar's iets groot van vrede wat die Here jou in wil gebruik. Dis die atmosfeer wat jy veronderstel is om te dra en waar jy nou is, voel dit vir my dis amper soos 'n bietjie van 'n misalignment. Maar ek sien die plekke waar jy instap, release jy vrede in die harte van mense. Voel ook vir my amper asof jy 'n bediening het soos ons praat van soul care in Doxadia. So dis amper iets om die harte van mense te restoreer, om hulle harte met Jesus weer opgelaai te kry. En hierdie wat die seisoen waardeur jy nou is, is nie verniet nie. Dis nie vir destruction nie. Die Here gaan dit nie, jy weet, hy hou dit nie teen jou nie. Daar's nie veronderstel om guilt in jou hart te wees nie. Hy sê ek release jou vandag van dit vir vryheid en vrede, want as jy dit proe, gaan jy dit deponeer in die harte van ander mense. Ek sien vanmôre dat daar is 'n manspersoon. Ek dink jy's in jou omgewing van omtrent 50. As ek reg hoor, dan hoor ek Gerard. En ek sien jy het so 'n blou blokkies hemp aan terwyl jy besig is om na hierdie uitsending te luister. En dis asof die afgelope 2 maande sien ek letterlik hoe jy sit met jou hande so en jou kop so tussen jou hande en jy sê Here, ek het net nie meer die energie, ek het net nie meer die krag, ek het net nie meer die vermoë om verder aan te loop in hierdie oomblik. En ek sien letterlik hoe die Here in hierdie oomblik daai depressie kom verwyder. Ek sien letterlik hoe die Here kreatiewe planne kom gee in hierdie oomblik. Ek sien jy's in besigheid betrokke, in 'n omgewing betrokke, jy sukkel al van die begin van die jaar af om die goed aan die gang te kry, maar ek sien letterlik hoe die Here kom strategie gee vir 'n volgende fase. Ek sien ook hoe die Here 'n partner gee wat saam met jou die pad besig is om te stap en finansieel invest vir die volgende fase met 'n kreatiewe inspraak rondom dit. En ek beleef letterlik hoe die Here jou uit daai gat uithaal en besig is om op 'n nuwe platform te sit, sodat hy nuwe fase van besigheid kan kom vestig. Want wat in die afgelope paar maande gebeur het, 5-6 maande gebeur het, was jy het al die kreatiwiteit wat jy in jou eie vermoë gehad het, het jy gebruik om daai in plek te sit. Maar ek sien letterlik hoe die Here bonatuurlike inspraak omgee in hierdie oomblik, sodat jy die volgende stap kan neem, 'n stap van geloof en uitbou rondom dit en daarin kan groei en kan ontwikkel. Ek het woord vir Pieter Leroux. Ek sien hoe jy, ek ken jou glad nie, wat jy pak klere aan het, maar 'n oudtydse pak, en jy het 'n striktas aan, en jy het 'n onderbaadjie aan, en jy het 'n petticoat aan, en jy het 'n baadjie boer aan, en jy het jou hare perfek, en jy het cufflinks aan, en ek beleef vir die Here vir jou vandag sê, status is nie wat hy vir jou wil hê nie, om altyd korrek te moet wees, om altyd in beheer te moet wees. En hy wil jou uitnooi om daai beheer vir hom te gee. And to show your gentleness and your love vir die mense om jou, vir jou besigheidsmense in jou gesin. Trek al daai status wat jy dink belangrik is uit. En wees net wie God jou gemaak het om te wees. Want dit is hoe jy in jou purpose gaan inbeweeg en dis hoe jy ook vrede in jou hart gaan kry. Dit is so lekker om die liggaam saam te sien, minister. Ek het so in die week 'n belewenis van dit ook net gehad met die storie oor Gert wat ons Woensdag mee gekuier het. So die Here net weer daai beginsel kom vasmaak dat as 'n liggaam is ons sterker. Ek wil met Susan praat. Ek is nie seker of dit Susan of Susan is nie, maar ek het net so 'n pyn wat nou by my, dit gaan by my nek af, maar dan skuif hy so in my skouer en dit voel vir my asof jy in 'n ongeluk was, jy weet wat jy hierdie skouer van jou seer gemaak het, voel vir my of jy met migraine sukkel en dan voel dit vir my ook of jy, ek sien soos klein kindertjies. Jy weet, so dit voel vir my as jy daai aksie van as ek hom optel, dan voel dit of jou arm so lam word. Ek sien die Here wil vandag net daai trauma kom aanspreek en ek wil graag vir jou bid. So Jesus, ons kom dankie nou in hierdie oomblik. Here, ek kom dankie dat u daai trauma net kom aanspreek in Jesus se naam. En Here, ek kom dankie nou dat u genesing, u wat genees Heer is, net deur haar liggaam vloei. Here, dankie dat u van haar kop tot haar tone haar nou aanraak. Dankie dat jy in alignment bring wat ook al nou in alignment gebring moet word. En ek dankie Here dat enige
enige pijn, enige immobility van ek kan het nie beweeg nie, dat jy dit net nou sal aanspreek in Jesus' naam en ons dankie vir volmaakte functionering. Voel vir my of daar eintlik iets so sport op jou is, of die Here jou in daai arena wil gebruik. Jy weet of dit maar net die manier is wat jy eintlik connect met mense en jy voel beperk nou, want jy het nie heeltemal daai vryheid om dit te kan doen nie. So ons bid vandag dat die Here net daai ding sal restore, dat jy kan funksioneer soos wat jy moet. Ek sien ook in hierdie oomblik daar's 'n Jessica wat luister na hierdie uitsending en as ek reg sien, dan sien ek dat jy hierso in jou brein is jy of gediagnoseer met breinkanker of jy is hier's 'n tumor wat hier ontstaan het of daar's 'n breinbesering wat plaasgevind het 'n rukkie terug en daar's weer tekens van die goed wat besig is om terug te kom en ek sien letterlik hoe die Here wil genesing kom bring in hierdie oomblik en restaurasie wil kom bring en ek sê dankie Here dat U net in hierdie brein net al die selle kom aanspreek, lewe kom gee, lewe kom bring in hierdie brein, in hierdie oomblik, Vader. Dankie Vader dat U net in Jessica se lewe soveel deurbraak, soveel inspraak net kom gee in hierdie oomblik, Vader. Dankie dat U vrede bring en rus bring in hierdie oomblik, Vader. En dankie dat U besig is om restaurasie ook in daai huis en in daai omgewing te bring, Here, met al die goed wat besig is om plaas te vind, Vader, is daar 'n stuk hopeloosheid en dankie dat U hoop kom skep vandag, Here. Hulle optel in hierdie oomblik om net soveel lewe te bring in hierdie gedeelte, in hierdie oomblik. En dan sien ek ook daar's 'n man wat vanmôre hierna kyk en jy het jou derde nekwervel seer gemaak. In jou nek is jou derde nekwervel seer gekry met een of ander besering of dit was 'n ongeluk of jy was in een of ander oefening, het jy seer gekry. Ek wil jou net vra, wil jy net jou hand daar opsit en ons sê net dankie Here dat U net daai wervel kom genees, in plek skuif, dat U daai spiere kom herstel, daar waar dit geknees is, daar waar dit nie in plek is nie, Here, dankie dat U net soveel vryheid en nuutheid bring in hierdie oomblik en genesing bring in hierdie oomblik in daai rug. Maggie, Mackie, Maggie, some kind of name that sounds like Maggie. I experienced that you just need to hear that you are loved by God unconditionally. He's always loved you, no matter how far you feel from He's there now. Just go and sit on His lap, feel His comfort. He's accepting you. He's always done that, and He loves you. Just you need to hear that today, but you don't need just to hear it. You need to go and sit on His lap and experience it and forget about your past. Christ has already dealt with that. It is done. Just hear, He loves you. He loves you unconditionally. Ja, ek dink Liesel, ek dink ons nog mense wat ver oggend met daai ding sit. Ons het ver oggend op pad hiernatoe net verby so 'n stalletjie gery wat hulle sulke verskillende soft toys het. 'N Party van hulle was letterlik zebras en leeu's en wat ek net terwyl jy vir bid beleef ek oor Heilige Gees is 'n comforter. Jy weet maar hy weet presies hoe om elkeen van ons te comfort. Die manier waarop Liesel comfort experience is anders as die manier waarop ek comfort experience. So wil jy nie waar jy vandag net sit. Ek het letterlik terwyl sy begin praat het ek so hartseer gehad wat ek eintlik net aan die binnekant beleef. En ek wil vir jou vandag vra, weet as jy dalk vandag met daai ervaring sit van ek voel nou eensaam of ek voel alleen of al hierdie mense kry woorde met hulle name by en ek is oorgeslaan. Jy is nie oorgeslaan nie. Jesus praat nou met jou. En wil jy nie waar jy sit sommer vandag regtig net jouself vashou. En ek wil vir Heilige Gees vandag kom bid. Heilige Gees, dankie dat jy ons comforter is. Here, dankie dat jy in elke plek waar ons inadequate voel of in elke plek wat ons sê, ek voel eensaam of ek mis iemand of ek is deur trauma of ek is deur teleurstelling en jy voel net so ver vandag. Here, dankie dat jy vandag kies om in mense se lewens in te spreek as comforter. En Here, ek wil vandag kom vra dat jy weet presies wat elkeen van ons nodig het. Here, party het vandag 'n dosis van joy nodig. Here, en sal jy in daai plek, Here, sal jy jou joy kom release, waar mense net nodig het om te weet dat jy goed is, en maak nie saak hoe dit rondom ons gaan nie, Here, jy is vir ons.
Here, en dan is daar ander van ons wat net vandag nodig het om hoop te ervaar. Jesus, sal jy in daai spasie kom inpraat, Here, waar jy mense net reconnect met hulle roeping, reconnect met hulle purpose, waar hulle kan sien wat hulle vir ander beteken reg rondom mense. Here, en ek dank jy vandag dan vir mense wat net met diep plekke van seer eintlik net kom sit vandag. Here, sal jy jou hand eintlik net op hulle bors kom sit. En Here, ek kom dankie, soos wat mens 'n hartoorplanting het, sal jy vandag 'n hartoorplanting kom doen op mense, Here, waar jy vir hulle 'n splinter nuwe hart kom gee deur die bekragtiging van u Heilige Gees. En Here, ek dankie waar mense vandag hier by ons sit, saam met ons kuier, Here, mag hulle so bewus raak van die teenwoordigheid van die Heilige Gees, wat somtijds daar is om ons te comfort. En as hulle comfort vandag nodig het, dankie dat hulle dit experience. Here, as hulle krag vandag nodig het, dankie dat hy dit kom release, in die naam van Jesus. Here, ek wil saam met Bianca kom bid vanmôre, en ek wil bid, Here, vir mense wat in hierdie oomblik sit, en wat soveel vrees net beleef. En ek wil kom bid, Vader, dat in hierdie oomblik jy net soveel vrede kom gee. Ek word so herinner, Here, aan die woord in Kolossense 3, wat sê dat die Heilige Gees is ons skeidsregter wat vrede sal bring. En 2 Timoteus 1 vers 7 herinner aan ons so mooi daaraan. Hy sê, God het ons nie 'n gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. En ek wil ook kom bid, Here, terwyl ons besig is om hierdie te doen, terwyl ons besig is om hierdie te ervaar, wil ek ook mense aanmoedig wat sê, maar hierdie woord praat so met my, jy het ook nie my naam genoem nie. Wil ek bid, Here, dat hierdie woord net so deel word van hulle lewens. Dit is vir elkeen van ons. En so werk die gawes in ons lewens. En ek wil bid, Vader, dat U net soveel vrede en rus sal bring in hierdie oomblik. Amen.